Daar in Markus 9 vers 1 tot 7 lees ons hoe dat Jesus saam met sy drie intieme disippels op die berg was en ewe skielik is sy gelaat en sy kleed blink en verskyn Elia en Moses, sodat Petrus gesê het: "Here, kan ons nie hier drie hutte bou nie?" Ons ken bergtop ervarings. Beteken wanneer alles net goed is. Jy is suksesvol. Die mense dink jy is wonderlik. Die mense is tevrede met jou. Die mense klap vir jou hande. Almal waardeer jou. O, dinge is so rooskleurig. Jy het 'n huis, jy het 'n motor, jy het 'n werk, jy is gesond, jou kinders is geseënd, jou kinders dien die Here, jy's gelukkig getroud. Hoe die Here is die God van die berge, sê ons. Is daar 'n wonderlike Here wat ons dien? Hoe ons ken sulke ervarings. Loof die Here vir sulke ervarings. Dit is wonderlik, ons almal hou daarvan.